Goeiemôre, dit is Dinsdag die 24ste Februarie. Vanoggend lees ons saam Psalm 32 vers 3 en 4. Toe ek stil gebly het, het my gebeente broos geword, onder my gekreun die hele dag. Ja, dag en nag was die hand swaar op my, my lewenskrag het weggekwyn soos in die hitte van die somer. As jy wil sleg slaap, doen iets verkeerd. As jy wil bekommerd wees heel dag, kroek op jou belastingvorm. Pleeg 'n moord. Ja, wees iemand wat sonde doen en bang is dat jy vervolg gaan word. Die psalmdigter sê, wanneer hy sy sonde wegsteek, dan voel dit vir hom of sy gebeente broos word. Kreun en kerm hy heel dag, steun en kla hy, slaap hy sleg, is sy hele lewe eintlik maar 'n frustrasie, het hy nie lewenskrag nie. Dis soos in hierdie lekker somer wat ons op die oomblik hier in die kus beleef. Hoë humiditeit, warm, jy kan eintlik niks doen nie, jy is net te moeg. God wil ons vrymaak daarvan in Jesus Christus. Moenie dat sonde jou lewensvreugde steel nie. Moenie toegee aan versoeking nie. En wanneer dit gebeur, bely dit en vind vryspraak, vreugde by God. Hemelse Vader, ons besef nie altyd wat sonde aan ons doen nie. Ons besef nie altyd die gevolge van ons optrede nie. Here, ons is baie keer maar gebuk onder ons eie skuldgevoelens, ons eie swak keuses, ons eie dom foute. Mag ons by U vergifnis, hoop, ja Here, opnuut lewensvreugde vind. Mag ons eerlik na onsself kyk en besef wat verkeerd is. Mag ons by U ook regmaak, heling, troos, genade vind. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Here, ons bid dat U asseblief sal voorsien in wat ons nodig het. Ja, Here, party het genesing nodig. Party het wysheid oor verhoudings nodig. Here, party het uitkoms in ekonomiese omstandighede nodig. U ken ons harte, ons behoeftes, ons nood, en ons staan voor U in afhanklikheid. In Jesus Christus se naam. Amen.